OK. Vamos kijken hier. Voorbeeld 2. Dus voorbeeld 2 is nou die tweede optie wat kan gebeur waar ons kosinus reël kan gebruik. En dis as ons 3 bekende sye het. So terwyl jy hom teken, recap ek gou vir julle. Sinus reël gaan saam met 2 sye en 'n hoek wat nie ingesluit is nie, of 2 hoeke en 'n sy. Kosinus reël gaan saam met 2 sye en 'n hoek wat ingesluit is, of 3 sye. Nou, hierdie ene waar jy 3 sye het, is presies dieselfde, jy vervang ook nog steeds in en jy gebruik dit jou sakrekenaar, maar hy is die moeilikste sakrekenaar werk. Onthou julle sinus reël se eerste voorbeeld wat ons gedoen het was 'n bietjie tricky met die shift sin wat het wat. Hy was 'n bietjie moeilik. Tweede een was maklik, hierdie ene is maklik, die vorige voorbeeld wat ons gedoen het. En dan hierdie een waar ons jou hoek moet breek en hy het ook goedjies wat jy in gedagte moet hou. So wat hulle vir jou vra om by hom uit te werk, is hulle vra vir jou om hoek D uit te werk. D. Nou waar begin jy nou met jou kosinus reël? Wat sien gaan jy neerskryf? Onthou julle ek het vir julle gesê in die begin, hy werk so mooi die hoek wat jy wil hê, se klein letter begin jy mee. Die hoek wat daarin is, se klein letter begin jy mee. Die hoek wat daarin is, se klein letter begin jy mee. So as jy nou hoek D wil uitwerk, met watse letter gaan jy begin? Klein letter D, baie mooi. So ons gaan sê klein letter D kwadraat gelyk aan, kom ons kyk of jy hom kan sê. E kwadraat plus F kwadraat maklik. OK, die deel wat hier belangrik is. Sien jy nou daai minus? Dit beteken hierdie na die minus is een term. Hy is een ding. Jy gaan nou sien hoekom ek dit sê. As ons nou in vervang. Kom ons sit dit gou as klein letters daarin, daar is dan klein letter D, daar is klein letter E, daar is klein letter F. Lyk hy so 9,3 kwadraat gelyk aan 3,5 kwadraat plus 6,9 kwadraat minus 2 maal 3,5 maal 6,9. Kos D. OK, so wat jy baie keer doen, en dis wel teen jy moet wakker wees, is jy sit daai ene, plus daai ene, en dan minus jy daai. Sien jy wat jy verkeerd doen as jy dit doen? OK, hierdie is een term. So hierdie is 'n konstante term, daai is 'n konstante term, daai is 'n konstante term. Hierdie is nie 'n konstante term. Want hy het 'n veranderlike en hy het 'n funksie en 'n D aan hom vas. So dis net sowel daar staan 5 is gelyk aan 10 plus 12 minus 20x. Kan jy nou 20 van die x af gaan vat en hom by die konstante stel. OK. So wat ons gaan doen, nou gaan hom nou neerskryf. As jy dit gaan doen, gaan jy hom nou nie neerskryf nie, OK. Jy gaan dit sommer op jou sakrekenaar doen, maar ek skryf vir jou dat jy kan sien. Jy gaan sê 9,3 kwadraat minus 3,5 kwadraat minus 6,9 kwadraat gedeel deur, nee maar, kom ons stop hom net eers daar, ons vat hom net eers daai oor. Dat jy net mooi sien en verstaan wat jy gaan doen. Is dan gelyk aan minus 2 maal 3,5 maal 6,9 kos D. Stem jy saam met dit? OK, so jy vat jou sakrekenaar. Omdat hierdie nie 'n funksie in het nie, hy het nie 'n sin of 'n kos of iets in nie. Hy gaan nie vir jou daai vreeslike irrasionele getalle gee wat jy nie moet afrond nie. Hy gaan vir jou 2 of 3 desimaal gee. Dis fyn. Hulle kan jy neerskryf. So jy sê 6,3
kwadraat minus 3,5 kwadraat minus 6,9 kwadraat. En dan kry jy aan die kant 26,63. En aan daai kant sê jy minus 2 maal 3,5 maal 6,9. En dit gee vir minus 48,3 kos D. Ok, hoe gaan jy nou kos D alleen kry? Deel om. So daarom gaan jy 26,63 gedeel deur minus 48,3. Hoe gaan jy daai kos ook so intoe kry? Kyk, tik dit gaan op jou sak rekenaar en kyk wat kry jy. Sien jylle sy sakrekenaar werks bietjie moeiliker. Maar dis al wat by hom moeiliker is. En jy moet net onthou, daai is een ding. Wat jy moet kry, is 123,46 grade. Is daar iemand wat gekry het? Oké, dan het jy nie jou minus bygesit nie. Nou, ek gaan die volgende vir jou sê. Wiskundig wat jy actually moet doen. Onthou jylle, toe ons shift, sin en kos, daai goeders met die vergelykings gewerk het. As jy negatief gehad het, dan jy die negatief geignoreer, dan het jy jou verwysing soek gekry, wat nou sal gewees het 56,24, en dan, omdat hy negatief is, weet jy, hy is in die tweede kwadraan, en dan sal jy hom gekry het, dan sal jy gesê 180 minus hom. Maar in plaas daarvan dat ons daai vreselike lang pad gaan stap, omdat jy daar minus het, gaan hy hom vir jou die stompboek gee. Nou, in hierdie vraag aan die begin, het hulle eindelijk vir jou gesê, die stompboek. So hulle gaan hom vir jou spesificeer. Maar as jy net alles reg doen, gaan hy hom in die geval vir jou gee as een stompboek. Maar as dit nou so gebeur het, dat jy 56,54 gekry het, en jy weet, hulle sê, dit is een stompboek, dan vat jy net jou woorde en jy trek hom af van 180, dan jy die verwysing soek jy gekry. Ok. Right, nou wat jylle vir my gaan doen, is op bladsy 174 en bladsy 178. Jy gaan vir my nummer 1 A, B, en nummer 2 E ook, en nummer 2, en jy gaan vir my op bladsy 178 1 A, B, en nummer 2 B doen. Ok, maar ach, dit lyk nou vreselik baie, dit is nie eers die hele aktiwiteit nie, en ek het jou wys wat om wat te verwag. As jy nou jou handboek het, maak hom gauw op op bladsy 174, en jy het nou die hele periode tyd al voor, so dit is baie tyd. As jy nou kyk na A, dit wat jy moet bereken daar so, is dit wat 'n veranderlike in het. So, jy gaan X moet bereken, jy gaan theta moet bereken en jy gaan B moet bereken. Kyk, nou kom ek sê jy sommer gauw klaar. Hierdie oefening 17, die een wat jy eerste gaan doen, op bladsy 174, gaan oor die sinusreël. Daar gaan nog nie 'n kosinusreël daar in wees nie. Maar check maar net elke keer, twee sye hoek nie ingesluit nie. Twee hoeke sy. Dit is wat jy moet hee vir sinusreël. So dis plain, straightforwards, soos die voorbeeld. Ok.
Kyk gou na E. Jy moet daai lang sytjie daarso gaan kry. Maar jy het nie alles daarso nie. Nou as jy gou terugdink toe jy in graad 8 by Tolgoras gedoen het, dan het ons éventueel, ons het eers net met 'n gewone driehoekie dit gehad en toe het die twee driehoeke aan mekaar vasgekry. Onthou julle daai somme, partykeer is ons tot 3 driehoeke aan mekaar vas. Dan soek hulle sê nou maar 'n sy in daai driehoek, maar jy het nie genoeg inligting in daai driehoek om hom te kan bereken nie. Dan moes jy eers in die ander driehoek iets gaan bereken hè, wat hulle in gemeen het om hom in die volgende een te kan doen. Dit werk presies dieselfde by hierdie. Kyk, so kyk, daai is 'n reghoekige driehoek, sien julle dit? Daai is 'n reghoekige driehoek. So neem dit maar net in ag, jy het 'n hoek en 'n hoek en jy kan daai hoekie ook kry. En daar sou jy 'n hoek, daai sytjie is 150 fg en jy moet y 8x op die ou einde daar bereken en y. Nommer 2. Weet jy wat, los my nommer 2 uit. Dit is nie 'n moeilike een nie. Dis maar net twee hoeke en 'n sy. Jy hoef nie 2 te doen nie. Los op. Doe net daai drietjies by oefening 17. En dan by oefening 18 vra ek vir jou vir A en B. Dis plain straightforward kosinus. Die A en B. Dis twee sye en 'n hoek ingesluit soos kosinus jy gaan daai x bereken. Jy sal sien hierdie het nie 'n ABC by die hoeke nie. Sit hulle in. As jy nie weet wat om te doen nie. Jy gaan hom ons nou oorteken in jou boek. Gaan sit daai A, B en C in. Jy mag dit doen, dis vir jou. Daar is so drie sye, bekende sye is kosinus reël, sit jou A, B en C in. En dan gaan jy nommer 2B doen. So kyk gou hierso. Jy moet theta bereken. Theta is in hierdie onderste driehoek, SQR. Kan jy sien by SQR het jy net twee bekende sye. Maar hy het 'n gemeene sy met PQS. So obviously gaan jy nou eers in daai driehoek werk of vra hulle niks vir jou in daai driehoek nie om die gemeene sy te kry sodat jy hom kan gebruik om theta te kry. OK. In hierdie driehoek het jy twee hoeke en 'n sy. Wat se reël gebruik ons vir twee hoeke en 'n sy? Sinus reël. OK. Maar ek sal vir jou net 'n hint gee. Ek sou P se hoek ook eers gaan kry het, want onthou jy sinus reël werk mos so hoofletter P som met kleinletter P, hooflettertjie som met kleinlettertjie. So as hierdie nou jou kleinletter P is, het jy nodig om hoofletter P te hê om hom te kan uitwerk. OK, maar jy weet mos hoe ons daai hoek gaan kry. Die binnehoeke van 'n driehoek. Goed. Jy doen dit nou in die klas, soos ek sê A en B by albei aktiwiteite, straightforward net soos die voorbeelde. En dan E by nommer by 17 en 2B by hierdie een het nou bietjie meer vleis aan.